Goeiemôre almal en baie welkom. Ek hoop dit gaan goed met julle. Is so lekker om weer 'n hele groep mense vanoggend hier te hê en saam met Cintaine Schutte te kan kuier en ek hierdie community het so klein begin van webinare en ons is nou al 'n klompie wat voel vir my amper soos familie voel. Elke Saterdag getrou inskakel. Die vorige 2 weke het ons gekyk na hoofsaaklik skryf. En nou begin ons bietjie speel, toneel speel. En dit is so lekker om vir Cintaine vandag hier met ons te hê. Welkom Cintaine daar uit die Kaap uit, hoe gaan dit? Hallo julle, groete hier so uit die koue Kaap uit. Dit is so lekker om hier so te wees. Ek was in afwagting, ek het gewag vir hierdie Saterdag om julle almal te ontmoet en bietjie met julle te praat. Hallo JJ. So dis lekker en baie dankie vir jou tyd en jou moeite. Ek dink julle almal is in vir 'n groot verrassing vandag. Cintaine ontsettend baie navorsing weerloop uitkrap en uit haar ervaring uitloop probeer indruk in 'n kort webinar, maar ek het by hierdie webinar geskeduleer vir 2 ure, net om seker te maak ons kan deur alles kom. En onthou asseblief om van chats gebruik te maak. Hallo Joe, ek sien jy is weer ingeskakel. Dit is so lekker om jou weer te sien. So kom ons hou die sosiale interaksie lekker deur die van die chat funksie gebruik te maak. Laat weet ons waar jy vandaan is. Dit voel so lekker om te kan sien waar almal vandaan is en dan deur die loop van die voorlegging kan julle van die Q&A funksie gebruik maak aan die onderkant van julle skerm om enige tyd 'n vraag te tik. Aan die einde van Cintaine se aanbieding gaan ons kyk na hoeveel van daai vrae ons kan beantwoord lewendig en indien daar enige ander vrae is waar ons nie weet by kon uitkom nie, het Cintaine aangebied om dit vir ons dan nou per e-pos te antwoord en dan sal ek dit aan almal stuur. Julle hoef ook nie bekommerd te wees om nou te sit en notas afneem nie, want met Cintaine se toestemming sal ons dan nou hierdie opname van die webinar as ook haar notas vir jou stuur wat dan nou hierdie webinar gekoop het en vandag bygewoon het. Ek kan nogals baie babbel en ek wil nou nie al Cintaine se tyd opneem nie, so ek gaan nou haar voorlegging vir julle opsit en dan gee ek oor aan Cintaine om vir julle dan nou meer te vertel vandag oor speltegniek en al haar geheime te verklap. Wat sê? Dankie dat julle almal hierso is. Ek weet baie van julle is hierso by die ATKV-Tienertoneelkompetisie is op pad, maar hier is so baie gaste wat insit en net bietjie luister en wil groei en skaaf aan hulle spel en hulle tegniek. Soos julle weet, gaan my webinar vandag oor speltegniek. Ons kyk na teksanalise en hoe om 'n volronde karakter te skep en uiteindelik gemaklik te voel sodra jy op daai verhoog klim of op 'n stel klim of as jy die rekord knoppie druk om jou monoloog te rekord. So vanjaar se tienertoneel vir die van julle wat nie weet nie, skryf hulle monoloë in. En Andrei Gerber het 'n wonderlike webinar ook gebied oor hoe om dit te kies en hoe om te skryf. So ek gaan bietjie fokus op hoe om 'n monoloog te kies en dan gaan ons kyk na 12 stappe om 'n volronde karakter te skep. Nou, ek wil net vooraf sê dat hierdie is net 12 stappe wat ek al gebruik het. Ek trek baie van Ivana Chubek se werk af. En as julle wil, kan julle The Power of the Actor koop. Dis 'n boek en julle kan ook kyk na die 12 stappe daar, maar dan kyk ek ook na, jy weet, van my ervaring en my loopbaan en wat ek gebruik. Teksanalise is my ongelooflike groot komponent. En ook om gemaklik te wees, want as jy uit 'n ontspanne plek uit kan speel, kan jy enigiets regkry. En dis wat ons wil doen. Ons wil julle met veilig voel en ons wil hê julle moet regtig in julle karakter se skoene inklim. So regisseurs, skrywers, hierdie kan ook vir julle baat. So ek gaan sommer dadelik inspring, maar ons gaan eers bietjie kyk net vinnig na vir al die tieners wat monoloog gaan inskryf vir hierdie kompetisie, hoe om 'n monoloog te kies. En ook wil ek sê, julle kan hierdie gebruik en julle kan van hierdie nie gebruik nie. Julle kan van dit trek, julle kan kyk of dit vir julle werk. Hierdie is net 'n blou plan. Hierdie is wat vir my persoonlik werk en daarom deel ek dit met julle. Goed, so kom ons gaan met hoe om 'n monoloog te kies. So, gewoonlik sal ek vir iemand sê, kies 'n monoloog wat by jou pas en wat met jou persoonlik praat. En ek dink dit is baie belangrik om jou ouderdom. My kat is besig.
My kat se stert is hier so vir die skerm, Lily. Ekskuus. Jy moet 'n monoloog kies wat by jou pas en gewoonlik sal ek sê by jou ouderdom pas. Dis vir my baie moeilik om gewoonlik 'n monoloog te doen van 'n 85-jarige vrou. Ek het nog nie die lewenservaring nie, dit praat nie met my nie. So kyk na ouderdom gepas. Ek neem dit what gives you the buzz. Jy wil inklim en hierdie storie vertel omdat jy daarmee relate. Nou skuif my kat die skerm, dis 'n goeie begin. Ekskuus. Waak teen 'n monoloog wat so 'n storievertelling of 'n dagboek inskrywing voel of soos prosa voel. Natuurlik, dit kan 'n beautiful storie wees, maar dis baie meer interessanter as mens kyk na, jy weet, die akteur wat aktief betrokke is in die situasie. Ek sê altyd, as mense is 'n monoloog kies wat so 'n storievertelling of dagboek inskrywing voel, voel dit amper asof jy die resep vir 'n koek voorlees. En dis great, maar ons wil nie die resep hê nie, ons wil die koek ervaar, ons wil al die bestanddele en alles daarvan ervaar. So kyk na 'n aktief betrokke monoloog. En dan gaan ek vir julle verduidelik nou die 12 stappe wat jy kan volg. En dit help regtig om jou monoloog voor te berei en regtig daarin te klim. Baie mense vra vir my, okay, maar hoe berei jy voor vir 'n monoloog, Cintaine? Natuurlik, ek doen al my huiswerk en al my navorsing en die 12 stappe wat ek vir julle gaan verduidelik help ook baie. En dan sal die memorisering van die monoloog en wanneer jy dit optree soveel makliker laat voel. Ek sê altyd, vind die naakte oomblik in jou monoloog. Wat Cintaine, naakte oomblik? Dis nie so letterlik nie, ek bedoel die ommekeer van jou monoloog. Dit is die oomblik waar jy jou mure laat val vir die gehoor en wys wie jou karakter regtig is. Daai oomblik in die stuk waar die gehoor besef, o jette, hier gaan iets met die karakter aan. En dit, jy weet, hulle hoef nie noodwendig, jy hoef dit nie noodwendig jou karakter dit te besef nie, maar jy as akteur besef dit en jy zone in op daai oomblik. En dit is heel waarskynlik hoekom die monoloog geskryf is. En hierdie 12 stappe wat ek vir julle gaan verduidelik, gaan julle help om daai naakte oomblik te vind. Baie keer vra mense vir my, maar hoe leer jy jou woorde? So ek dink dit is 'n goeie oefening. Ek sê altyd 45 minute aan, 15 minute af. 45 minute fokus ek op my woorde en dan vat ek 'n breek vir 15 minute, gemaak 'n teetjie, gaan stap, kry vars lug, relax en dan fokus mens weer. Dit is baie oorweldigend om jou monoloog en jou woorde, al het jy 'n sien, dit is oorweldigend om al daai woorde op een slag te leer. So baie keer wat ek doen, en spesifiek op 'n monoloog, ek leer die een lyn, dan leer ek die tweede lyn, saam met een lyn, twee lyn, leer die derde lyn, en so bou ek dit op mekaar, want dit gee jou ook 'n oomblik om present te wees, om die lyne anders te speel, en dan kom die memorisering baie makliker. Dit is my baie belangrik om my teks elke aand te lees voordat ek gaan slaap. Jy wil jou woorde so goed ken voor elke repetisie, sodat jy gemaklik kan speel en kan skaaf. En baie keer wat ek doen is, ek staan in die stort, ek sê my woorde. Ek ry in die kar, ek sê my woorde. Ek doen wasskottel goed. Ek maak kos, want dit is baie interessant wat gebeur. As jy so gemaklik raak met jou woorde, en jy is besig om deur 'n boek te blaai en deur jou woorde te gaan, dan fokus jy nie so baie op die teks nie, maar iets anders te gebeur. Jy kry mannerismes en die woorde raak amper deel daarvan. So kyk daarvan, is 'n baie lekker plek as jy gemaklik raak met jou woorde. Okay, nou gaan ons aanbeweeg na die 12 stappe vir 'n volronde karakter. Nou onthou, hierdie 12 stappe is vir jou 'n blou plan, waarvan jy af kan werk, iets wat jou kan help om die teks in detail te analiseer en jou 'n volronde karakter te laat skep. En jou so gemaklik en veilig te laat voel dat jy uit 'n eerlike plek speel. Soos julle kan sien op die slide is daar 12 stappe en ek wil ook sê, ekskuus ek meng bietjie my taal Afrikaans en Engels, dis is Cintaine praat, maar dit is ook hoe my kop werk en my gedagtes werk en hoe ek dit struktureer. So julle sal sien baie van die stappe is ook bietjie Engels en dan ek Afrikaans ook vir julle verduidelik wat dit beteken. So, daar is die 12 stappe. En dan het ek vir julle, JJ kan aanbeweeg, ek het vir julle 'n voorbeeld van 'n teks. Lily, jy sit op my teks, skies my kat sit op my teks. Ek het 'n voorbeeld van 'n teks aangeheg, net om vir julle te wys
dit is nie hierdie teks nie, is daar op die slideshow, maar waar ek elke liewe stap op my teks skryf. Onthou, jou teks is 'n blou plan. Jou teks is waartoe jy altyd teruggaan en gaan, okay, wat is my stap hierso, wat is my stap hier, wat gaan die aan? Ek noem dit altyd is amper soos jou karakterbybel. Ook 'n lekker ding om altyd buiterand te hê. Julle sal sien, hierso's boekies, waarin ek al my karakters se journeys al geskryf het. Dis amper soos 'n dagboek maak. Hierdie is eintlik my fynskrifboekies, waar ek seisoen 1, 2 en 3, dis 'n reeks waarin ek speel, het ek alles neergeskryf waar my karakter se kop is. Dis lekker om iets soos dit te hê, want partykeer raak jou teks so vol en oorweldigend. Jy wil iets hê wat jy in kan neerskryf in al jou gedagtes, en dis regtig lekker om na terug te gaan. So ek gaan nou nie deur die teks gaan nie, maar dis net 'n voorbeeld vir julle om te wys hoe om dit op julle teks te skryf. En elke keer as ek nou die stappe vir julle gaan verduidelik, gaan ek vir julle sê waar ek dit gewoonlik neerskryf. So ons kan aangaan vanaf die teks en ons begin by ons eerste stap. The overall objective. So JJ, as jy net daarso kan gaan na die eerste stap, jy kan teruggaan na die teks toe sodra jy die notas vir julle stuur en bietjie kyk hoe om dit te doen. Kom ons begin by overall objective. Dis stap 1. Dit gewoonlik skryf ek heel bo aan my teks. Wat is jou overall objective? Dit is wat jou karakter uit die lewe wil hê, meer as enigiets. En jy vind uit wat jou karakter wil hê deur na die teks te kyk. En dit definieer jou journey as 'n karakter. En dit is vir my verskriklik belangrik dat al hierdie ander stappe wat ek volgende gaan verduidelik wat volg, jou karakter se overall objective ondersteun. Dis baie belangrik. So overall objective beteken eintlik wat is jou karakter se primêre behoefte? Wat is hulle goal in die lewe? Wat wil hy op sy hê? Jou karakter se basiese menslike behoefte. Nou vir my is dit altyd baie meer interessant om na 'n karakter te kyk wat wil wen in die lewe. Maak nie saak of jou karakter 'n slagoffer is van alle hulle omstandighede nie, is dit nog steeds belangrik dat jou karakter wil wen en al sy struikelblokke voorkom. Ek gaan altyd vir myself dink aan die regte lewe. Elke persoon, al is hulle 'n slagoffer en gaan deur moeilike tye, jy wil wen. Jy wil beter doen. Jy wil 'n beter mens wees of jy wil net voel daar is hoop. En dis dieselfde vir jou karakter. Hierdie overall objective, hierdie stap help jou om in die oomblik te bly. En ons praat altyd van it's raising the stakes. It's a sense of urgency. Raising the stakes beteken jy's daar, jy's in die oomblik. En onthou die karakter se overall objective bepaal ook hulle emosies. Dink gou daaraan. As jou karakter sy overall objective wen, dan sy gelukkig, dan sy in 'n goeie gemoed, dan sy positief. As jou karakter sy overall objective verloor, is hy ongelukkig. Hy is nie in 'n goeie spasie nie. Met ander woorde, emosie is 'n reaksie tot 'n aksie. Dis nie andersom nie. Dis nie emosie is 'n aksie tot 'n reaksie nie. Dis 'n reaksie tot 'n aksie. En jou overall objective help jou om op 'n natuurlike en 'n eerlike manier te speel, want jy weet wat jy wil hê en jy weet hoekom jou karakter dit wil hê. Kyk na die teks. Jou teks gee vir jou altyd baie antwoorde. Ek het 'n paar voorbeelde hierso vir julle ook gegee. Jy weet, waar is die persoon gebore? Waar woon hulle nou? Woon hulle alleen? Het hulle nog 'n ma en pa? Het hulle 'n broer en suster? Wat se tipe vriendekring het hulle? Wat se tipe mense omring hulle self nie? Jy weet, waarin stel hulle belang? Wat 'n groot drome het hulle? Waar het hulle al seer gekry? Wat sê ander mense van hulle? Waarvoor is hulle bang? Jy weet, hoe sien die karakter hom of haarself? En dan kan daar natuurlik ook baie vrae en antwoorde wees wat jy self ontdek in jou teks. Dis lekker, ons speel speurder, ons gaan na die teks toe en ons kyk wat ons kan uitvind van die karakter. Skryf dit neer vir jouself in jou boekie en sit bietjie en dink bietjie aan hierdie eienskap van die karakter en wat na vorentoe kom en of daar iets is waarmee jy as akteur ook self kan identifiseer. Baie mense vra vir my, Cintaine, bring jy ooit bietjie van jouself na 'n karakter toe? Ek doen. Die gehoor hoef dit nie noodwendig te weet nie. My regisseur hoef dit nie noodwendig te weet nie. My mede-akteur hoef dit nie noodwendig te weet nie. Die man agter die kamera hoef dit nie noodwendig te weet nie. Maar as jy bietjie van jouself bring, en wat ek bedoel bietjie van myself bring is, if I relate
to the emotions of the character. As ek voel, ek het ook al so gevoel. Ek kan dink hoe hierdie karakter moet voel, dan maak jy dit meer persoonlik. Jy's besig om 'n band te vorm met die karakter, maar ek sal later daaroor praat. Nou vra julle vir my, okay, maar Cintaine, wat is overall objective? Wat is 'n menslike basiese behoefte? Wat is 'n primêre behoefte? Wat is 'n goal? Okay, 'n paar voorbeelde daarvan is, okay, sê nou maar Cintaine. Ek dink aan Cintaine. Wat is Cintaine se overall objective in die lewe? Op hierdie oomblik as 'n 32-jarige vrou is ek wil inner peace hê. Ek wil gelukkig wees. Dis basies. Dis 'n menslike behoefte, dis primêr. Kom ons kyk na die ander voorbeelde. Om liefde te vind, om jou power, jou krag terug te kry, om kinders te hê, om te trou, om suksesvol te wees, om ryk te word, om jou ex-boyfriend of jou ex-girlfriend terug te kry, dat iemand jou aanbid, om veilig te voel, jy weet, ensovoorts ensovoorts. Hierdie is net 'n paar voorbeelde. En onthou, omdat elke karakter en mens uniek is, gaan dit verskil van karakter tot karakter en dis jou werk om dit uit te vind. Weereens, hou jou overall objective baie basies, baie simpel, baie aktief. Moet dit nie vir jouself overcomplicate nie. Jy weet, en vereers moenie op een besluit nie. Gaan na jou teks toe en gaan jy sê, ek dink my karakter, ek wil liefgehê word. Ek sien dit deur die hele teks of deur die hele monoloog, dis die hele teks, né, die hele monoloog. Dis nie net sien vir sien nie, dis wat jou overall objective is. Ek kan sien die karakter, ek wil liefgehê word, ek kan sien ek wil respekteer word. Skryf daai verskillende overall objective neer en dan kies so 3 of 4 en dan speel jy met daai intensie. En kyk wat gebeur en probeer dit op die vloer totdat jy die een vind wat die meeste sin maak vir jou karakter. Ek praat altyd van die goue draad. Dit moet 'n deeglike goue draad span deur jou vertelling. Maak nie saak of jou teks net 'n 5 minute monoloog is en of dit 5 minute sien is of dit 500 bladsye van teks is nie. Nou overall objective moet altyd sin maak tot jou karakter en 'n goue draad span. Weereens, lees jou teks, jou monoloog, jou skrip meer as een keer, want hoe meer jy dit lees, ontdek jy al hoe meer nuwe dinge van jou karakter en jy begin dink aan hoe ander karakters met jou karakter relate of vereenselwig. Wat 'n tipe mens jou karakter is. Ek sê altyd, baie akteurs lees net, jy weet, hulle lines, of hulle lees net die scenes waarin hulle is, of hulle lees net, jy weet, hulle monoloog. Maar jy moet eintlik die hele teks lees, want jy vind clues. Jy kom agter hoe ander ander karakters van jou praat as jy nie daar is nie. Dit is regtig baie belangrik om die hele teks oor en oor en oor te lees, sodat jy clues kan kry. Dit is my baie belangrik dat jy nooit jou karakter veroordeel of judge nie. Jy mag net nie. Hoekom ek dit sê is, want jy moet probeer verstaan hoekom hy of sy reageer soos wat hulle doen, hoekom praat hulle soos wat hulle doen, hoekom hulle die keuses maak soos wat hulle doen, en dinge sê waarmee jy as akteur nie noodwendig saamstem nie, maar dis jou karakter. Dis sy of haar manier van dinge doen en jy kan dit nie judge nie, want sodra jy dit judge, dan blok jy alle keuses en moontlikhede van speel. En jy blok alle keuses van uitvind en krap en meer inligting van die karakter kry. Dit is baie moeilik, maar dit is regtig 'n goue reël. Okay, nou het ek nou gepraat van dit vir persoonlik, dit personalize, bietjie van jouself bring. En so moet jy ook maak met jou overall objective. Soos ek weer sê, die gehoor hoef dit nie noodwendig te weet nie, maar dit help jou om eerlik te connect met jou karakter en die spasie oop te maak waar jy met jou karakter relate. Soos wat ek nou gesê het, as jy deur die teks gaan en sê, okay, ek kan sien die karakter wil liefgehê word, ek wil verstaan word, gaan sit 'n bietjie en dink en gaan, dan, okay, ek weet hoe daai gevoel voel van ek wil liefgehê word, ek weet hoe daai gevoel voel van, jy weet, verstaan word. Inevitably maak jy net 'n koneksie uit die emosionele plek uit, en dis wat ons wil hê. Goed, ons beweeg aan na jou sien objective toe. Nou, jou sien objective skryf ek ook gewoonlik bo aan my teks, ek skryf dit onder aan die overall objective. Nou, scenes. Scenes is tonele wat opgebreek word in 'n teks,
is jy in verskillende scenes en dit bou op mekaar en elke scene verskil van mekaar. Jy weet, jy kan ook bietjie kyk, die tieners wat nou die monoloog inskryf, ook na monoloog, as jy 'n monoloog ontpak, is elke paragraaf iets anderste. 'n monoloog het 'n begin, middel en einde, want hy bou na die einde toe. So jy kan ook so daarna kyk. Okay, maar 'n scene objective is wat jou karakter nodig het of wil hê gedurende die scene, wat die overall objective ondersteun. Byvoorbeeld, as jou overall objective is, ek wil liefgehê word, sal elke scene na dit toe werk. Of jou karakter in die een scene trou en die volgende scene skei sy, dit ondersteun nog steeds jou overall objective van ek wil liefgehê word en jy moet na elke scene kyk en daarna kyk en sê wat wil my karakter hê gedurende hierdie scene. En jou scene objective moet in so 'n manier bewoord word wat 'n reaksie lok uit 'n persoon uit of met die persoon met wie jy praat. En ek sal nou 'n bietjie daarna kyk hoekom dit so belangrik is. Byvoorbeeld, as jou overall objective is, ek wil liefgehê word, dan kyk jy na jou scene en jy kom agter, ek kan sien my karakter se scene objective is sê, ek wil hê jy moet my verstaan. Jou karakter wil hê die persoon met wie jy praat, moet hulle verstaan op hierdie oomblik. Weereens, hou dit primêr, moenie dit oorkompliseer met bewoording. Okay, nou het ek 'n voorbeeld hier neergesit. Okay, ek kyk na my teks en gaan, okay, ek het my karakter nou. Ek het nodig dat ek wil uitfigure hoe jou kop werk sodat ek kan sien of ons genoeg in gemeen het of verlief te raak op mekaar. Dit beteken ek wil jou verstaan. Versus selfding, ek het nodig dat jy verstaan hoekom ek dinge doen soos wat ek doen, omdat ek mishandel is as kind en ek wonder of jy daarmee kan identifiseer. Dit beteken, ek wil hê jy moet my verstaan. But you don't have to write daai hele paragraaf nie. Jy kan dit in jou boekie skryf om dit uit te figure vir jouself, is gelyk aan, moet dit nie oorkompliseer nie, ek wil hê jy moet my verstaan. En dit is baie belangrik, hoor gou met die twee voorbeelde wat ek nou genoem het. Ek wil hê jy moet my verstaan versus ek wil jou verstaan. Ek wil jou verstaan is baie staties. Great. Jy wil iemand verstaan. Dis great, jy weet jou karakter wil hê, maar ek wil hê jy moet my verstaan is 'n sterker keuse. Want hoekom? Jy lok 'n reaksie uit iemand uit. Jy wil iets hê van hulle af. So dit help ook jou karakter om met 'n persoon te praat, nie na 'n persoon te praat nie. Dit bou 'n koneksie, dit maak jou behoefte sterker om te werk na wat jy wil hê. En soos wat ek sê, Jack, jammer as ek vinnig gaan, maar skryf dit neer om uiteindelik jou primêre ongekompliseerde scene objective te kry. En onthou, elke scene objective en elke scene sal anders te wees. Of soms sal jy kry in elke scene bly jou scene objective dieselfde. So dit kan in elke scene anders wees of dit kan dieselfde bly, solank dit gekonnekteer is aan jou overall objective. Okay, dit is baie belangrik om te weet dat jou scene objective nooit halfpad verander in jou scene. Soos byvoorbeeld jy is besig om met jou scene te werk en te gaan, okay, ek wil hê jy moet my verstaan, dis my scene objective wat nou kom ek agter, ek wil hê hy moet my lief hê, of ek wil hê hy moet my aanbid, of mens moet pas op daarvoor, want indien jy voel deur die loop van die scene, jou scene objective verander halfpad, dat jy die verkeerde keuse gemaak, en haal net asem en probeer net weer. Die scene objective moet konstant sin maak aan die begin, die middel en die einde van die scene, en want dit hou jou meer gefokus en jy werk meer vir een ding wat jy wil hê. En weer eens is belangrik om jou scene objective te personalize, sodat jy en te verpersoonlik, om dit weer 'n bietjie te trek na jouself, sodat jy akteur nuance kan gee. Dit is ek sê altyd die who am I as 'n karakter versus die who am I as 'n persoon. En dis wonderlik as daai twee wêrelde kan oorkruis. So jou scene objective
moet iets wees wat jy ook persoonlik kan access of bewoord. Ek het nou voorbeelde hier neergeskryf. Ek wil hê jy moet lief wees vir my aan die linkerkant. Ek wil hê jy moet vir my werk gee. Ek wil hê jy moet my beter laat voel. Ek wil hê jy moet my soen. Ek wil hê jy moet my verstaan. Hierdie lok reaksie uit. Jy wil iets van die persoon af hê. Versus aan die regterkant as jy dit so bewoord. Ek wil liefgehê word, ek wil werk hê, ek wil 'n partner hê, ek wil hoop hê, ek wil 'n soen hê, ek wil verstaan word. Dit lok nie 'n reaksie uit nie. Jy speel nie saam met die ander persoon of met wie jy praat. Onthou, acting is the interplay between two people. You have to try and change the other person's thinking or just try to change the other person to get what you want, sodat jou karakter kan wen. Soos julle kan sien, ons 'n prentjie van 'n boxing ring. Jy moet letterlik dink aan jou interaksie en spel met die ander akteur, asof jy in 'n boksring is en jy weet nie wanneer die volgende hou gaan kom of die volgende swaai gaan kom of wanneer jy gaan moet koes of wanneer jy moet ingaan nie. Jy bly lewendig in die sien, maar jy weet die hele tyd dis wat jy wil hê en dis wat jy gaan doen om jou sien te wen of te probeer wen. Weer eens moet nooit jou sien objective judge of veroordeel nie. Anders word jou karakter se keuses gesensor en byvoorbeeld ek het 'n paar jaar terug het ek die karakter Masha gespeel in Anton Chekhov se die Seemeeu. En my karakter is baie depressief. Sy dra die hele tyd swart, sy rou oor haar lewe. 'n Bietjie van 'n drankprobleem, rook te veel. Sy is net in 'n baie somber plek. My overall objective vir haar was, ek wil liefgehê word. En toe het ek na elke sien gekyk. Ek wil hê hy moet van my hou. Volgende sien. Ek wil hê hulle moet my uitlos. Volgende sien. Ek wil hê hy moet my verstaan. Volgende sien. Ek wil hê hierdie moet verby wees. Kan jy sien dat al daai sien objectives my overall objective ondersteun van ek wil liefgehê word. Hulle almal vat hande saam met dit. En op 'n stadium was ek vir my regisseur Christian Olwage, het ek net vir hom gesê, ek kan hierdie karakter, sy is so somber vir my en sy is so depressief en dit is glad nie ek nie. Ek is positief, ek kyk aan die sonskyn, kan dit is my regtig moeilik om te sê vir my Cintaine, you can't judge your character. Jy moet uitvind wie sy is en jy moet lief vir haar raak, want jy moet verstaan hoekom sy die keuses maak wat sy doen en die gedagtes dink en die dinge sê. En toe ek dit begin doen, toe het my keuses en moontlikhede van speel net soveel groter oopgegaan. En dit is hoekom dit belangrik is om altyd selfsugtige keuses in jou scene objective te maak. Dit maak jou karakter interessanter, want dit maak twee moontlikhede oop vir jou. Ek kan wen of ek kan faal, verloor. En albei hierdie moontlikhede wys die vulnerability van jou karakter sonder om hom of haar te veroordeel, want as jou karakter weet, jette, ek kan nou dalk hierdie verloor, ek kan hierdie persoon verloor, ek kan hierdie nie reg kry nie, gaan jy sterker werk vir wat jy wil hê. En jou scene objective en jou overall objective is jou mees belangrikste tools, want as jy nie weet wat jy wil hê nie, of nie weet waarvoor jy veg nie, of nie weet wat jou karakter in die lewe wil hê nie, is dit bloot net woorde op 'n bladsy. Anders kom jou emosie van geen plek af nie. En weer eens, emosies is 'n reaksie tot 'n stimulus of 'n gebeurtenis. Dit moet van 'n plek af kom. Okay. So baie mense vra vir my, okay, maar wat is daar baie scenes is in 'n algehele skrip? As jy 10 scenes het of 13 scenes het, jy moet uitfigure waar jou scenes inpas in jou storylyn, in jou goue draad wat jy vorm. Jy moet weet van A tot Z deur jou performance waartoe jou karakter gaan. En jou scene objective help daarmee. Dit help om die groei te bepaal. Dan verdien jy die reg om na die einde van jou storie te werk. Dit gee gravitas vir jou performance. Baie mense vra, ek kan my Cintaine, wat is daar 2 of 3 mense in die scene is, of 4 mense? Moet ek vir elke karakter 'n scene objective hê, of moet ek vir elke persoon uitfigure wat wil ek hê van hulle af? Dink aan die regte wêreld of regte lewe. Gewoonlik in 'n gesprek is daar daai een persoon waarvan jy iets wil hê. Ek noem dit die hot person. Don't confuse it with, die hot, die beautiful persoon nie. Ek praat van die warm, buzz, die hot persoon van iets
wat jy iets vanaf wil hê. En die res van die mense om jou in die sien noem ek my allies, my bondgenote. Ek gebruik hulle om verder my scene objectives te wen. As my scene objective is, ek wil jy moet vir my luister, die persoon in die scene wat daar aan die kant staan, gaan ek miskien my bondgenoot gebruik om harder te praat en te lag, sodat hy my kan hoor. Okay, dan beweeg ons aan na die derde een. Obstacles, jou struikelblokke. Ek skryf dit ook bo aan my teks, onder aan my scene objective. Nou dit is die fisiese, die emosionele en mental struikelblokke wat dit moeilik vir jou karakter maak om sy of haar objectives te bereik. Jou overall objective, jou scene objective. Now, winning is only satisfying when there is a possibility of failure. Think about it. Onthou, jou karakter wil sy of haar objectives wen, dit oorwin, en die moontlikhede van failure, ongelukkig, of faal, spruit uit obstacles, struikelblokke. It's raising the stakes again. Dit maak jou karakter se behoeftes meer onmiddellik en dringend. Nou, hoe om struikelblokke in jou scenes te gebruik en te identifiseer? Nou, ek het 'n paar voorbeelde genoem. En natuurlik weer eens, julle daar kan baie meer wees, maar ek het net voorbeelde genoem wat julle dalk aan kan dink as struikelblokke. So gewoonlik word struikelblokke in 3 kategorieë inverdeel. Emosioneel, fisies, mentally en emosioneel. So ek het nou 'n paar voorbeelde daar neergesit van fisies. Ek gaan nie deur almal gaan nie, julle kan op julle eie tyd daardeur gaan. Deur fisies het ek 'n paar voorbeelde genoem, miskien is jou karakter in 'n rolstoel, miskien is jou karakter finansiëel te arm, te ryk, mind altering, jy weet, miskien is hulle dronk, miskien is hulle nigter, en so het ek aangegaan, julle kan op julle eie tyd deur dit werk. Toe gaan ek aan na mental toe, en ek het 'n paar voorbeeld van mentally struikelblokke van 'n karakter genoem, en toe het ek aangegaan na emosioneel toe, die emosionele struikelblokke, waardeur jou karakter moet werk of wat jou karakter het. Onthou, hierdie is dood net 'n paar voorbeelde. Julle gaan miskien op julle eie uitfigure wat nog struikelblokke is, maar dit help jou om motiverings vir jou karakter te vind en hulle beter te verstaan. Nou, baie van jou karakter se obstacles of struikelblokke is nie noodwendig in jou teks nie, of in jou monoloog ingeskryf nie. So dis jou werk om dit uit te teer. Okay, kom ons vat byvoorbeeld hierdie teks. Ek weet my karakter se naam is Stella en sy's 'n kelnerin. Mooi, hier's nou nie ander baie struikelblokke, maar kom ons kyk na die feite in die teks. Kom ons sê byvoorbeeld, die feit is, haar naam is Stella, sy's 'n kelnerin. Wat is 'n aanvaarbare struikelblok wat jy kan neerskryf? Wat's aanvaarbaar? Dan skryf jy dit neer. Kyk, kelnerinne kry miskien nie altyd gewoonlik sulke groot salarisse nie. Sy strewe, Stella strewe meer as om net 'n kelnerin te wees. Haar drome is nie bewaar nie, haar drome het nie waar geword nie. Okay, wat kry ek nog in die teks? Sy's single. Wat is 'n aanvaarbare struikelblok? Sy's eensaam. Sy's alleen, dis nie lekker nie. Of sy het 'n probleem, sy dink sy het 'n probleem met haar gewig. So kan mens aangaan, of sy het 'n geskiedenis van baie swak of aaklige verhoudings. Jy weet, so kan jy 'n aanvaarbare struikelblok werk. Dan 'n feit. Sy het in 'n baie klein dorp groot geword. Wat is 'n aanvaarbare struikelblok? Sy sukkel om sosiaal te verkeer, sy is bietjie socially awkward, sy sukkel om in te pas in die nuwe milieu of die groot stad waantoe of dorp waantoe sy getrek het. Wat's nog 'n feit wat ek kry in my teks? Daar was 'n moord op die dorp. Wat is 'n aanvaarbare struikelblok? Sy is bang, sy is volgende. Sy het paranoia. Sy het depressie en angs, sy het angs daaroor, want sy is 'n angstige karakter. Sien julle dat julle 'n wêreld skep vir julle karakter en julle maak dit vorm. En dan, hoe om dit prakties toe te pas wat ek gewoonlik doen. Ek werk gewoonlik met 'n potlood, en hoekom ek net sê potlood is, want baie keer as jy teruggaan na jou teks toe, of as jy op die vloer werk, kom jy agter hierdie keuse werk nie, en dan skryf jy net neer. So vat jou potlood, skryf dit langs aan die aanvaarbare struikelblok of 'n struikelblok wat jy identifiseer. En dis ook belangrik, moenie net jou karakter se lines of scenes uitsluitlik lees nie. Soos wat ek nou nog gesê het, hoe ander karakters van jou praat as jy nie daarso is nie, of rondom jou is, kan jy ook struikelblokke identifiseer van jou eie karakter.
Okay, dan beweeg ons aan na vervanging, substitution. Dit skryf ek ook bo aan my teks. Nou hierdie is bietjie tricky, wil ek net vooraf sê, en baie mense raak confused hiermee, maar ek gebruik hierdie baie as ek sukkel om te vereenselwig met my karakter, as ek sukkel om my emosionele plek uit te werk. En ek wil net sê oor hierdie stap, partykeer werk dit nie. Party mense doen ek die substitution of vervanging nie, maar dit werk net nie vir hulle nie. Maar partykeer werk dit en jy gaan net weet as jy probeer. En substitution vervanging is om dit persoonlik vir jou as akteur te maak om met iets of iemand of 'n ding of 'n gebeurtenis wat regtig in jou lewe gebeur het, te kan vereenselwig. Jy vervang. Jy verbeel jou mede-akteur of met wie jy praat is iemand of iets wat regtig in jou lewe is of iets of iemand wat daar iets met jou gebeur het. En dit moet natuurlik alles sin maak met jou karakter en dit moet verband hou met jou karakter se journey. Dit laat jou toe of dit help my partykeer om as akteur om emosionele koneksies te vorm wat eerlik is, waarmee ek kan identifiseer. En onthou, ons almal reageer verskillend teenoor verskillende mense. En wat doen dit? Dit bring verskillende emosies en vlakke van emosies op. So dit help my ook daarmee. And then you kind of start to act with your heart and body and your behavior becomes real. So wie om te gebruik as 'n vervanging en hulle te identifiseer. So jy moet die regte persoon vind wat die regte emosionele en fisiese reaksies uit jou uit sal lok en sin maak vir jou karakter. Kom ons gaan byvoorbeeld, en hoe doen jy dit? Jy kyk na jou sien objective. Okay, byvoorbeeld as jou sien objective is, ek wil hê jy moet van my hou. Nou dink aan jou regte lewe. As jy sukkel om in hierdie sien te connect met hierdie akteur of hierdie gevoel van, ek sukkel. Okay, maar kom ek dink aan my regte lewe. Met wie ek al gevoel, ek wil hulle moet van my hou. My ma, my pa, ek wil hulle moet van my hou. Die nuwe vriendin by skool, die nuwe ouetjie wat ek gesien het, by daai partytjie. Ek wil hê my netbal-onderwyser moet van my hou, my hoof moet van my hou. Jy weet, jy kan identifiseer met daai mense en nou sit met daai gevoel van, okay, my karakter wil hierdie persoon met van hulle hou, of dit romanties is, of dit vriendskaplik is, of dit platonies is, but I know what that feeling is. En soos wat ek sê, jy gaan nie weet of dit gaan werk totdat jy dit probeer nie. Weerens, if you feel connected, it's the right choice. If you don't feel connected, leave it. En onthou nie alle scenes benodige vervanging of 'n substitution. En jy sal agterkom, daar's eintlik 'n handjievol mense wat jy kan gebruik as 'n substitution of vervanging. En ek wil net weer eens sê, want baie mense gaan sê, maar okay, nou verstaan ek nie, want in my sien, ek wil jy met vir my hou, as ek besig om met 'n ouetjie te praat, of ek is op my eerste date, maar nou dink ek aan my ma of my pa of my netbalonderwyser. Moenie daaraan dink as letterlik nie. Dit kom uit 'n emosionele plek uit. Wat is die basiese gevoel as mens voel, ek wil hê iemand moet van my hou? Gaan ek vriendelik met hulle wees? Gaan ek liefdevol met hulle wees? Gaan ek eerlik met hulle wees? Dis daai koneksie wat mense moet vorm. Wat ook lekker is, sodra jy jou vervanging of jou substitution gekry het en jy wil werk daarmee, kyk ook na jou struikelblokke in jou teks, wat jy nou al klaar geïdentifiseer het. Sê nou maar ons kyk na Stella, die kelnerin, en sy's bang, of die struikelblokke is, sy het angs, sy is socially awkward. Kyk na daai struikelblokke en dink ook aan jouself. Was ek al bang? Was ek al angstig? Het ek al gevoel ek's bietjie te maar of te vet? Jy connect met daai gevoelings en weer eens, dit kom nie uit 'n letterlike plek nie, dit kom uit 'n emosionele plek uit wat baie belangrik is. Dit gee jou passie om jou sien objective te hê. En dit maak net dit meer natuurlik vir jou. Okay, dan beweeg ons aan na inner objects. So inner objects skryf dit onder, ek sê aan die attached woorde, die woorde wat sin maak met dit. Nou dit is die beelde of prentjies wat jy in jou gedagtes sien of hoor as jy oor 'n spesifieke persoon, plek, ding of gebeurtenis praat. Die gehoor moet letterlik deur jou oë kan sien, jou aksies, jou dialoog, jou body language, dat jy presies weet waaroor jy praat en waarvan jy dink. Ek sê altyd daar's 'n movie agter ons oë wat altyd speel. Dink aan die regte lewe. As ek praat van
ek het die lekkerste honeymoon met my man gehad en ons het op motorfiets gery en toe sien ons dolfyne daarso en ek het met die man gepraat wat van Frankryk afkom. If you listen to me, kan mens gewoonlik sien die persoon is letterlik besig om daai te onthou. En so moet jy as karakter ook presies weet as jy oor iets praat, hoe dit gelyk, hoe dit geruik, hoe baie mense was daar, die movie speel agter jou oë. En weer eens, maak jou inner objects keuses op emosionele vlak en minder op 'n fisiese vlak. Soos byvoorbeeld as jou karakter praat van in haar monoloog of in die sien sy woon op 'n plaas. Okay, as ons dadelik aan 'n plaas dink, miskien vir my is Cintaine, groen grasvelde, hoenders goeie, 'n skuur. Great. Dis op 'n fisiese level cool. Jy kan dit gebruik en jy kan dit gebruik as jy daar praat, maar wat is die emosionele dinge wat daaruit kom? As my karakter aan die skuur dink, maak dit haar bang? Is dit nie vir haar lekker memories nie? Was sy altyd bang vir jou spook in die baan? Of maak dit haar happy, want sy het altyd daar gaan speel? Of die koeie of die plek? Hoe laat dit haar voel? Laat dit haar angstig voel? Het sy daar groot geword? En dan natuurlik kan jy dit ook connect aan emosionele simbole. Gee dit jou hoop? Maak dit haar angstig? Is dit 'n simbool van liefde, verwyd, 'n vorm van abuse of seerkry? Onthou dit is belangrik, omdat jou karakter se lewe en woorde letterlik die skrywer se is, moet jy dit jou eie maak, deur emosionele koneksies te maak. En as jy dit nie doen nie, is dit net bloot woorde op 'n bladsy. En ek weet, miskien dink julle nou halfpad, maar dit is so baie werk, moet ek hierdie alles onthou? Onthou, hierdie gaan lê binne in jou en jy leer regtig jou karakter op 'n dieper level ken. En onthou nie net met jou karakter se dialoog en woorde inner objects sê nie. Jy moet ook inner objects sê vir jou mede-akteur of die persoon wat met jou praat. So dink gou in die regte lewe, as jou vriendin vertel van sy het 'n netbal oefening gehad en toe het sy geval en toe die ouetjie gesien en toe iemand vir haar gelag en dit was glad nie lekker nie. Nou natuurlik, jy was nie daar nie. Jy het dit nie gesien nie. Maar as mens vorm jy in jou kop die prentjie. Ek weet hoe die netbalbaan lyk. Ek weet die ouetjie van wie sy praat het blonde hare, blou oë. Dit moes embarrassing gevoel. Hoe sou ek gevoel het? Sien jy wat jy doen? Dadelik konnekteer jy dit aan jouself en jy bly present in die scene of die persoon met wie jy praat. Nou mense hoor in prentjies. Jy kan nie net wag om jou dialoog te sê nie. Jy moet ook luister na die ander karakter en probeer verstaan wat die ander karakter of met wie jy praat teenoor wie jy speel se wêreld is. Onthou boxing ring, daai boxing image, jy bly die hele tyd konstant present. Byvoorbeeld as jou vriendin vertel van haar ma wat onlangs oorlede is. Dit het miskien nog nooit met jou gebeur nie. Jy het nog nooit iemand verloor aan die dood nie, but you can just imagine how that must feel. En dit hou jou present. Weer eens julle, alles hierdie help om jou karakter net menslik te maak, te humanize. Anders sê jy net die woorde. Weer eens vat 'n potlood, skryf op jou teks langs die inner objects wat jy sien plaas of jy sien enige objects wat jou prentjies laat vorm, gedagtes, jy weet, en probeer verskillendes tot jy die regte een vind. En die een wat jy gewoonlik die maklikste onthou of wat die sterkste deurkom of wat jy emosionele koneksie mee het, kan jy gebruik in daai scene. Ek sê altyd, kyk in jou Pandora box van lewenservarings wat baie belangrik is, want jy het lewenservarings. Okay, beats and actions. Ons beweeg aan. Beats and actions. Beats is gewoonlik 'n gedagte. Ek skryf dit gewoonlik aan die regterkant van my teks, my beats en my aksies. Okay, beats beteken 'n gedagte. Elke keer as daar 'n verandering van gedagte is op jou teks vir jou karakter, beteken dit is 'n beat verandering. En dit help jou dat jou argument sterker deurkom in jou spel. So vat jou teks en letterlik gaan, hierdie is 'n gedagte en dan trek jy hakies om dit. Met ander woorde, wanneer die een gedagte begin en die ander gedagte eindig. En onthou, 'n beat kan 'n woord wees, dit kan 'n lyn wees, dit kan 'n hele bladsy wees, maar dit help jou net om te weet hoe jou karakter dink en waar die een gedagte begin en die ander gedagte eindig. 'n Aksie, actions, is die mini-objectives. Dit is die verskillende benaderings wat jy as karakter kan neem om dit verskillend te speel. En aksies kan bereik word deur jou gedrag of die manier waarop jy jou dialoog sal deliver. Ek het nou hierso gesê, byvoorbeeld as jou scene objective is, in die scene wil jy hê,
Ek wil hê jy moet hierdie werk vir my gee. Okay? Met woorde, met beats en gedrag en aksies kan jy dit verskillend speel. So sê nou maar jy het jou een gedagte in hakies gesit en die aksie wat daarop bygaan is, okay, my sien objective is ek wil hê jy moet hierdie werk vir my gee. Ek gaan hom laat lag, ek gaan hom laat ontspan rondom my, ek gaan hom gemaklik laat wees terwyl jy die lines sê. Die volgende aksie saam met jou tweede gedagte is om jou te beïndruk met my CV, my resume, wat ek al alles bereik het. As jy daai uitfigure, kan jy jou gedagtes, jou lines op verskillende maniere speel. En ek gaan nou gou-gou met julle praat oor die toepassing daarvan. Ek gaan nie deur die hele ding gaan nie deur en julle kan op julle eie tyd daardeur werk. Maar kom ons sê byvoorbeeld jou karakter se sien objective is ek wil hê jy moet by my bly. Om hierdie persoon te kry om by my te bly. En jou stukkie dialoog is hoekom het jy my so seer gemaak? Nee, moenie eers antwoord nie. Ek weet want jy gee nie om nie, jy het nog nooit en weet jy wat, ek gee ook nie om nie eintlik meer as jy en daar het jy dit. Okay, Cintaine, kom ons gaan gou-gou. Kom ons breek dit gou-gou in gedagtes. Waar is die begin en die einde van die gedagte? En onthou, dis hoe my karakter dink. Jy met die modus operandi, wat is die modus operandi van jou karakter? Hoe jou karakter operate, die keuses maak, hoe hulle self in die wêreld gedra. Dis die modus operandi van jou karakter. Jy het nou al met al die stappe 'n bietjie uitgefigure van jou karakter. So hoe dink jou karakter? Maar as ek moes dit opbreek, sou ek gegaan het. Okay. My eerste gedagte is, hoekom het jy my so seer gemaak? Bam, hakies. Dis die begin en die einde van my gedagte. My volgende gedagte gaan begin met nee, moenie eers antwoord nie. Ek weet dat jy gee nie om nie, ek nog nooit. Gedagte. My laaste gedagte, en weet jy wat, ek gee nie om nie, eintlik meer as jy en daai het jy dit weg. Okay, ek het 3 verskillende gedagtes as karakter in hierdie spreekdeur. Weereens, as jy dit doen, gaan dit miskien 1 gedagte wees, miskien gaan dit 2 gedagtes wees. Nou gaan ons kyk na die aksies wat saam met dit gaan. Ek het vir julle aan die linkerkant 'n voorbeeld gegee wat werk, weereens uit die aksie uitdruk en net aan die regterkant gesit 'n statiese gevoel, dat julle net kan sien wat is die sterker keuse. Okay, kom ons gaan met my eerste beat, my eerste gedagte. Hoekom het jy my so seer gemaak? Wat kan 'n aksie wees wat saam met dit gaan? Ek wil hê jy moet my laat verstaan hoekom jy my so seer gemaak het. Of ek wil hê jy moet my troos, hoekom jy my so seer gemaak het. Of ek wil hê jy moet skuldig voel. Nou al 3 van daai is baie valid. Dit kan jy gebruik as aksies om op 'n verskillende manier te speel en dit maak sens vir jou karakter. En as jy dit neerskryf en jy speel dit op die vloer, ek wil nie vir julle voorspeel nie, maar kyk net gou-gou. Die line is, hoekom het jy my so seer gemaak? Okay, Cintaine, nou gaan ek die eerste aksie probeer. Ek wil hê jy moet my laat verstaan. Hoekom het jy my so seer gemaak? Ek wil hê jy moet my laat verstaan. As ek speel met, ek wil hê jy moet my troos. Die line is, hoekom het jy my so seer gemaak? Hoekom het jy my so seer gemaak? Jy wil hê die persoon met jou troos. Die laaste een is, ek wil hê jy moet skuldig voel. Okay, die line is, hoekom het jy my so seer gemaak? Hoekom het jy my so seer gemaak? Verskriklik, miskien ek het nie lekker geact nie, but can you see it's different ways of playing it? En so het ek verder af met al die gedagtes, aksies bygesit en jy moet speel totdat jy die regte een vind met jou regisseur en met jou performance. Jy kan bietjie gaan kyk daarna en jy kan so speel met julle beats en gedagtes. En die aksies wat daarbey gaan. Probeer verskillende maniere op die vloer en so gaan julle uitvind wat werk. En dis ook baie belangrik as jou karakter nie woorde het nie, as daar pauses is, as 'n ander persoon besig is om met hulle te praat, moet jy presies weet wat jou beats is en presies weet wat jou gedagtes is. Ek het op 'n stadium 'n karakter gespeel, moeder moet en haar kinders van werk tot reg en my karakter was Katrin en sy stom, so sy het geen woorde nie. As ek net nie hierdie werk ingesit het nie, dan sou ek maar net daar gewees het. I would have just been a body moving around. Maar omdat ek beats en gedagtes vir myself uitgefigure het, terwyl die persoon met my praat, wat is my volgende gedagte? Wat is die aksie wat daarmee gaan? Of moet ek dit fisies uitspeel of iets optel en eet of iets? Dit help jou regtig en dit is 'n baie lekker oefening. En onthou altyd die modus operandi van jou karakter. Okay, dan gaan ons aan na nommer 7. Die oomblik vooraf. The moment before. Dit skryf ek ook bo aan my teks. JJ gaan nou deur die slides, maar dit gaan lekker wees as jy 'n bietjie sit en lees daaroor, want alles wat ek gesê het is daarso.
So ons is nou by die oomblik vooraf, the moment before. Skryf dit bo in jou teks. Nou onthou, niks in die lewe begin van ground zero af. As jy byvoorbeeld van rugby oefening afgekom het, jy het maybe 'n fight gehad met jou vriend oor die game en jy kom by die huis en nou moet jy jou huiswerk doen. En jou ma wil met jou praat oor die slegte toets. Okay, die slegte uitslae wat jy gekry het. Jy het sopas die hele wêreld wat saam met jou gekom het die dag. En die oomblik wanneer jy en jou ma jou dialoog het, dit kom nie uit nêrens uit nie. So in die lewe ook. Voordat ek met hierdie webinar begin het, ek 'n koffie gehad, ek het met my man gepraat. Dit die moment before, and you need to know what the moment before is for your character. Dis baie belangrik. Anders dan hang jou sien of jou monoloog in die lug en dis nie gegrond. 3 vrae wat jou oomblik vooraf bepaal. Kyk 1, wat wil ek hê? Jy weet wat jy wil hê, want jy het jou sien objective. 2, hoekom wil ek dit so erg hê? Wat help jou daarmee? Jou struikelblokke wat jy geïdentifiseer het, miskien jou substitution vervanging en jou inner objects waar ons gepraat het. Onthou hierdie 3 tools wat ek nou net genoem het, voorsien jou met die behoefte om jou sien objective te wil wen. En dan, nommer 3, hoekom wil ek dit so dadelik nou hê? Daai is jou oomblik vooraf, jou moment before. Dit verhoog jou behoefte om jou sien objective met dringendheid en onmiddellikheid te wil wen. It's raising the stakes. Okay. Hoe om dit prakties toe te pas? Byvoorbeeld, in jou sien of jou monoloog, jou boyfriend, jou girlfriend het jou gelos. Miskien het ons almal daardeur gegaan. Gaan en verpersoonlik dit weer. Maak dit emotional. Jy hoef nie so harde realiteit, maar dink daaraan, jy's my boyfriend het girlfriend het my al gelos, dit was awkward. Dit was nie lekker nie. Ek onthou presies die tyd, ek onthou presies die plek. Hoe het ek gevoel? Het ek angstig gevoel? Was ek hartseer? Was ek verlig? En connecteer dit en probeer dit in detail onthou. Dink aan die spasie waar jy was. Hierdie herlewing sit jou dadelik in 'n heightened emotional state. Weereens van my ander notas, ek moet dit nie letterlik maak met 'n ander raak het confusing. Gaan net met die gevoelens wat dit opbring. Byvoorbeeld, as jou boyfriend of jou girlfriend jou nog nooit gelos het, jy kan ook so daarna kyk. Wat beteken jou boyfriend, jou girlfriend het jou gelos? Dis 'n simbool van a sense of loss. Dink aan jou lewe, waar het jy 'n sense of loss gevoel? Jy sê, natuurlik kan jy weer 'n break-up dink. Dis toe jy moes getrek het, dis toe jou ouma dood is, dis toe jou hond dood is, dis toe iets miskien groot in jou lewe, prestasie of hoofmeisierskap of iets van jou al weggevat is. Dis 'n sense of loss en jy kan daarmee identifiseer. Hoekom ek sê die moment before, jy kan natuurlik weet wat jou karakter gedoen het, maar jy moet dit konnekteer aan emosies en dan vir jouself sê, hoe het ek al gevoel? En dan wat ek doen gewoonlik is 5 minute voor my monoloog, voordat ek op die verhoog moet gaan, of voordat ek die record knoppie moet druk vir my monoloog record, of voordat die director skree action, moet net 'n minuut van jou tyd vat. Weet waar jou karakter is, waar hulle vandaan kom, identifiseer jy self met daai gevoelens van, okay, my sien is nou, my boyfriend gaan my los, okay, Cintaine, dink aan jou break of dink daai dag toe jou hond dood was, dis verskriklik, was hartseer, and action, go, jy's in daai oomblik. Weereens, as dit nog nie met jou gebeur het nie, gebruik jou wat as omstandighede. Byvoorbeeld, jy doen 'n aaklige gesien, jou suster is op haar doodsbed. Niemand is al ooit naby aan jou dood nie. Jou suster was nog net op haar doodsbed. Dit is 'n verskriklike moeilike sien om te doen. Wat dink jy daaraan? Jou suster op jou doodsbed? Okay, ek sukkel om te connect om jy, maar hoe sou ek moontlik gevoel het? Dit het my angstig gemaak het. Dit het my kwaad gemaak het vir die lewe. Dit het my hartseer gemaak het. Dit maak jou oop om verskillende emosies te speel. Okay, dan het ek 'n paar voorbeelde ook aangeheg van oomblik vooraf en wat as omstandighede. So julle kan bietjie daardeur werk en daarna kyk en dit sal julle help om daarna te kyk en dit te identifiseer. En dan beweeg ons aan na plek, place, 4de muur. Ek skryf dit op bo aan my teks. Okay. Nou jou plek, place, jou fourth wall, 4de muur. Of jou karakter letterlik 'n fisiese realiteit te skep met kwaliteite of van 'n plek of 'n 4de muur in jou regte lewe. Jy weet, dis iets waarmee jy kan identifiseer. Dit skep geskiedenis, privaatheid, betekenis, veiligheid. Onthou, dit moet ook sin maak met al jou vorige stappe wat jy al gevolg het en met jou karakter. Nou, dis baie maklik om op 'n stel te wees,
Want jy weet, okay, hierdie is my plek, hier is 'n stoel, hier is 'n plant, as ek by die deur uitgaan, kom ek by 'n kantoor in, of as ek op die verhoog is, hier is my kamer, okay, dit help, maar baie keer sê nou maar jy is in 'n monoloog, of evenal as jy op stel van 'n sien, jy moet daai plek, jy moet presies as karakter weet wat om jou is en wat dit vir jou beteken, en kyk na waar jou sien of jou monoloog plaasvind. Is dit buite? Is dit binne? Is dit 'n publieke of private plek? En dan ook weer eens die oefening vereenselwig met hoe jy sou voel as as akteur, as Cintaine, as persoon met daai plek of daai ding of waar jy is. Ek het 'n paar voorbeelde ook vir julle genoem, van, dis net voorbeelde, daar kan nog wees, maar voorbeelde van 'n binne, private plek, 'n vierde muur, dis enige stil en intieme spasie. Hoekom ek dit sê? Enige stil en intieme spasie beïnvloed hoe jou karakter gaan speel in daai spasie. Volgende voorbeelde van binne publieke plekke, vierde muur, enige plek waar iemand jou dalk kan sien of hoor. Hoekom? Dit gaan beïnvloed hoe jy speel, hoe jy in die spasie is. Voorbeelde van buite private plekke, vierde muur, enige plek waar jy ontdek kan word of uitgevang kan word. Dit bepaal hoe jy jouself gaan dra. Voorbeelde van buite publieke plekke, enige plek waar jy die grootste risiko beloop of blootgestel kan word. Ek noem dit net, jy moet identifiseer waar jy is en wat die spasie aan jou doen. Okay, die vierde muur is gewoonlik op die rand van die verhoog, of jou stel, die vierde muur maak jou plek toe. So if I'm acting, en ek het nou established, my plek is, ek is op 'n strand, dis 'n publieke plek, daar's mense, maar what's beyond this? Daar's golwe, of Jesus se bril vir my, of die lifeguard. You need to know what's in front of you. Jy weet, dit help jou net om te weet en jou plek toe te maak, en baie keer ook 'n vierde muur, help jou die intimidasie van die ligte, of die gehoor, of die persoon met die kamera, dit help jou om dit uit te skakel, presies te weet waar jy is, en te bly in jou karakter, en in die present moment te bly. En julle kan ook weer eens kyk na struikelblokke, of vervanging, die substitution help jou ook met 'n persoonlike emosionele koneksie daarmee te maak. Byvoorbeeld, as jou karakter in 'n plek was wat jy nou nog nooit was nie, of dit nou, ek is nog nooit in 'n 5-ster restaurant nie, my sien gebeur daar, of ek was in 'n tronksaal, ek is nog nooit in 'n tronksaal, ek is nog nooit in 'n lugballon nie, ek is nog nooit in die cockpit van 'n vliegtuig nie, ek is nog nooit, then you need to work on it, en jy moet dit vir jouself skep, jy moet dit geloofwaardig vir jouself, want byvoorbeeld as my karakter in 'n tronksaal was, ek is nog nooit in die tronk. Wat is die struikelblokke van jou karakter wat jy al klaar geïdentifiseer het? Okay, ek het geïdentifiseer, ek is bang, ek weet my karakter het claustrofobia, ek is maar, so ek miskien baie koud kry, of honger, doodgaan van die honger, of ek hou nie daarvan om toegehok te word fisies en emosioneel nie. You can connect that, bring it into your space. As jou substitution of jou vervanging wat geïdentifiseer het in die scene, kan jy gaan, okay, wat laat my dink aan 'n tronksaal, my verhouding met my meisie of my boyfriend op hierdie oomblik, my ouers wat my al gehok het, my skoolhoof laat my claustrophobic voel, ek is 'n moeilikheid, ek is 'n krimineel langs die pad, dit voel gevaarlik. Wat is jou vierde muur in jou tronksaal, in jou scene? Is dit die wag se voete? Is dit die kos wat al lankal daar lê? Is net 'n gang, 'n open void? Jy moet daai vir jouself skep, en ek beloof dit gaan julle prentjie vol maak, and please don't overcomplicate it for yourself. Sê nou maar jy is in 'n vertrek en die muur is daar skilderye. Moenie 10 skilderye kies nie, want dit gaan jou so confused, weet net, daar's 'n skildery, bedlampie. Maak jou vierde muur en jou plek lewendig. Okay, volgende een, 9, doings, om te doen. Skryf dit aan die linkerkant van jou teks. Dit is basies die hantering van rekwisiete, props, wat jou gedrag bepaal van jou karakter. En elke liewe ding wat jy doen as karakter, of jy nou so gaan, of jy naels skou, hoe jy hare kam, hoe jy 'n sluk van jou water vat, dit moet motivering hê, dit moet iets van jou karakter sê. Soos byvoorbeeld, sê nou maar in jou scene, die tension is hoog, jy en jou boyfriend beklei, jy is kwaad vir hom, jy het nou net uitgevind hy verneek jou, of hy lieg vir jou oor iets, en jy is besig om kos te maak. Hoe gaan jy daai wortels of daai eie sny? Gaan dit
metodies wees, want jy probeer rustig bly of gaan dit gekap word. Jy moet dink daaraan. Byvoorbeeld my karakter Marsha wat ek julle nou van vertel het, ek het verskriklik baie gerook, want haar karakter rook baie. Maar baie keer roet sy haar sigaret getrek as dit diep, as sy angstig is dit rustig, het sy partykeer haar sigarette gerol, want hierdie doings om te doen, hou my besig om nie die ander karakter in die oë te kyk nie, want sy belaas selfbeeld. Alles moet motivering hê. Onthou, a picture is worth 1,000 words. As ek enige tyd die mute knoppie druk op jou performance, op jou monoloog, of 'n sien wat ek sien, moet ek presies kan weet wat aangaan. En jou doings om te doen, jou rekwisiete gebruik moet altyd jou sien objective ondersteun. Sê nou maar my sien objective is, ek wil hê jy moet verlief op my wees in hierdie sien. Om 'n mes na hom te gooi, gaan nie sin maak nie. Maar hoe sy die boek optel, hoe sy die blaaie, die flankering, it needs to make sense with your doings. En speel bietjie rond. Onthou jou modus operandi van jou karakter. Wat is jou modus operandi van jou karakter? Dit openbaar ook hoe jy jou props gaan gebruik. As jou modus operandi vir jou karakter is, hy gebruik gewoonlik altyd humor, of hy gebruik altyd sy intelligensie, of sy seksualiteit, of sy autoriteit, of sy atletiese stamina, dit gaan bepaal hoe jy jou props ook hanteer. Okay, and have fun with it. Jy moet ook jou karakter se spasie in ag neem, want dit gaan ook bepaal as jy op 'n strand is, gaan jy nie ewe skielik 'n komputer hê nie. Wat kan jy gebruik op die strand? 'n Lollipop wat jy suig, of 'n sonbrandolie, of is dit 'n hoed of 'n bril met wat jy speel? So kyk dat jou spasie bepaal ook jou doelwit. Okay dan, volgende, jou inner monoloog. Jou inner monoloog. Skryf dit presies op jou teks waar jy dink dit moet wees. Okay. Jou inner monoloog is basically die gesprek of monoloog wat in jou kop gewoonlik aangaan, wat jy nie hardop kan sê nie. Ons almal doen dit in die lewe. As iemand met ons praat, ons is besig om te praat, dan is jy besig om 'n hele gesprek in jou kop te hê, maar jy sê dit nie noodwendig hardop nie. Onthou julle ons het gepraat van inner objects, wat die beelde, die prentjies is, wat jy in jou gedagtes sien as jy oor 'n spesifieke persoon, plek of ding of gebeurtenis praat. Die inner monoloog is die werklike dialoog, die woordesinne wat aangaan in jou kop. Sien die inner monoloog gewoonlik as gedagtes of idees oor wat jy volgende gaan sê. Dit kan second guessing wees oor wat jy nou net gesê het, of wat jy op pad is om te sê, of het jy iets stupid gesê, of jy too straightforward, jy onvanpaste goed gesê, jy die persoon bang gemaak jy het gesê het. Probeer jy, terwyl jy na die persoon luister, probeer jy interpreteer wat hulle gesê het, cover hulle iets op, hou hulle iets van my weg, of terwyl jy jou inner monoloog het, jy onthou die geskiedenis van jou en die persoon wat jy gedoen het, enigiets wat jou sensor, wat jy nie hardop kan sê nie. Met ander woorde, jou inner monoloog is die unspoken kommunikasie tussen twee mense. En ek love dit om die inner monoloog van my karakter neer te skryf. Jou inner monoloog, weer eens, moet ook geskryf word van hoe jou gedagtes werk, hoe jou karakters gedagtes werk, hoe sy of haar modus operandi is. Okay, kom ons kyk gou na 'n vinnige voorbeeld. Byvoorbeeld, die sien is die eerste date met iemand. Jou date is aantreklik, jy weet dit, sy of hy is intelligent en sy of hy is geleerd. Okay, die dialoog is jou karakter. Se woorde is, hierdie is 'n wonderlike restaurant, jy kry musiek, die date, ja, dis Mozart, maak my kalm, sy of hy, hom saam met die Mozart musiek, so wie is jou gunsteling komponis, jou karakter, ek is so honger, ek wens die waiter kan nou kom. Nou jy die teks, wat is die inner monoloog? Okay, kyk na jou karakter, en ek het 2 voorbeelde aangeheg, ek gaan net die eerste voorbeeld bespreek. Wat is my karakter se modus operandi? Wie is hulle? Okay, sy skaam, sy was lanklaas op 'n date, ek sê nou net sy, dit kan hy ook wees, sy het 'n lae selfbeeld, sy het 'n velprobleem, sy sit op 'n voorkop, sy luister popmusiek en sy kom van 'n baie klein dorpie af. Okay, dit is iets wat ons weet. Gewoonlik begin jou inner monoloog voordat woorde ewen gepraat word. Okay, toe gaan ek nou met my karakter, my modus operandi. My scene objective van my karakter is,
ek wil hê hy moet van my hou. In hierdie sien wil ek hê my eerste tyd hierdie man moet van my hou. Okay, die innermonoloog wat ek skryf is, of wat ek dink is, die gedagtes wat ek dink in my kop is, o my genade, hy dra 'n pak, hy het 'n jeans en trui aan, wat my ouma vir my gegee het, daar's Kersfees, ek wonder of hy die groot sit op my voorkop sit. Ag, sien. En hier gaan my laai. Hier is 'n wonderlike restaurant met great musiek, maar terwyl ek dit sê, is my innermonoloog ook, ek wonder as ek die musiek sal noem, sal hy ophou na die sit op my voorkop kyk, nog waar vind ek hierdie musiek, as dit bestuur is so mooi, come on, ek moet regop sit. Nou, jy gaan vir my gaan, Cintaine, hoe gaan ek hierdie alles onthou, en dan moet ek die line sê, it's just an exercise for you to discover mannerisms or a way of playing it, en wat regtig in jou karakter se gedagtes gaan, it's baie fun. Dan sê die tyd, ja, dis Mozart, maak my kalm, my ham bietjie saam, so wie is jou gunsteling komponis? Terwyl hy dit sê, dink ek, hy is besig om te ham, hy het 'n mooi stem, moet ek nou ook saam sing, wie is Mozart? Sy oupa, voel dit op 'n hartkloping skry, ek het wyn nodig, en hier kom my volgende sin, ek is so honger, ek wens die waiter kan nou kom. Terwyl ek dit sê, is my innermonoloog, hy glimlag vir my, hy het die mooiste mond, ek is so lucky, ek kort wyn, ek is naar, ek is glad nie honger nie. Hierdie gaan baie goed. See, it's a fun way of what's going on in your head. Byvoorbeeld as ek vir my man vra, hoorie, dink jy ek het gewig opgetel tydens die lockdown? Ek weet ek het. Maar dan gaan hy vir my, nee, glad nie, jy lyk baie goed. Maar sy innermonoloog is, maybe het sy bietjie, maar ek gaan dit nie vir sê nie, want ek wil nie al gedagtes sê nog nie, kom ons laat haar beter voel. You see, that's what your inner monologue is, en dit is wat jy kan uitfigure. Dan het ek nog 'n voorbeeld aangeheg van presies dieselfde dialoog, maar 'n ander karakter en 'n ander karakter wat sy of haar scene objective is en hoe mens dit kan speel. Nou onthou jy moet ook 'n inner monoloog gee as daar geen dialoog is nie. In die sense of wanneer jy teksanalise doen, moet daar geen stuk dialoogpause of stilte wees wat jy beskou as nie belangrik nie. Want elke oomblik dra gewig en betekenis. En dis jou werk as akteur om dit uit te figure. Dit help jou om die karakter se manier van dink ook uit te figure. En dit is hoe my inner monoloog werk. Terwyl iemand anders praat, bly in die oomblik en jy dink hoe jou karakter dink. Dan die tweede laaste stap, previous circumstances, vorige omstandighede, elkeen van ons het dit. Die karakter se geskiedenis wat bepaal wie hulle vandag is. Die opeenhoping van al jou karakter se lewenservarings wat bepaal hoekom en waarom en hoe hulle rondbeweeg en operate in hulle wêreld. En jy kan dit ook verpersoonlik met jou eie lewe, sodat jy as akteur regtig karakters gedrag en manier van dinge doen kan verstaan. Ons almal weet dit. As jy 'n goeie vriendin het of 'n goeie familielid het, you know a bit about their history and why they do the things they do and why they say the things they do. Jou vriendin, en jy weet dit ook van jouself. Hoe om dit prakties toe te pas, jy moet die hele teks lees. Want so kan jy na die karakter kyk en sy vorige omstandighede agterkom en te ondersoek. En jy kan ook kyk hoe jou karakter bespreek word deur ander karakters wat van jou gesê word. En jy moet regtig bepaal waarmee jou karakter fisies mee moet deel om te oorleef. En waarop hy of sy staat maak in die hede en in die verlede, hoe hulle geoperate het tot dusver. En hoekom maak jy keuses wat die karakter maak, soos wat hy of hy dit maak. Dit kry jy in jou teks en jy neem dit aan deur gegeewe inligting. En weer eens, verpersoonlik dit. As daar iets is wat jy van die karakters nie met jou gevoel het, of wat al met jou gebeur het in die verlede, you know, just breach that. Dit help om jou karakter te verstaan ook, en jy bring dit na jou performance toe. Dan vra jy vir my, Cintaine, wat is dit nog nooit met my gebeur het nie? Ek het nie hierdie geskiedenis nie. Byvoorbeeld, jou karakter is, ek speel 'n weeskind. Ek weet nie wat dit is om 'n weeskind te wees nie. Weereens konnekteer dit emosioneel. Wat is 'n weeskind vir jou? It means a sense of loss, alleen, verlore. Waar het ek al in my geskiedenis van my lewe as Cintaine daar gevoel? Dink aan tye waar jy alleen en verlore op 'n sense of loss gevoel het. Maybe miskien waar een van jou ouers nie emosioneel was daar vir jou nie, of 'n vriendin nie emosioneel daar was vir jou nie. Iets groots van jou weggevat word. Hiereens jy kan daai koneksie maak en dis hoekom verpersoonliking en personalizing werk. Ek sê ook 'n emosionele dagboek help ook. Ek doen dit baie en dan skryf ek dit neer en voordat ek moet gaan perform of voordat ek moet rehearse of voordat ek moet begin met die scene,
lees ek net my dagboek deur. Dit help regtig baie. Emosionele dagboek help jou as jy sukkel met die vorige omstandighede. So, as jy begin met jou dagboek, jy identifiseer jou sien objective wat jy in jou teks geskryf het. As jou sien objective is, ek wil hê jy moet my nie alleen laat voel nie. Okay, weet wat jou sien objective is, begin jou dagboek, determineer jou vervanging, jou substitution in die teks, jy is besig met jou ma of jou pa te praat in die stuk, en dan dink ook aan jou eie ma of pa. Begin jou dagboek inskrywe deur jou substitution, jou vervanging, wat nou in hierdie voorbeeld jou ma of jou pa is te adresseer met jou sien objective. Ek wil hê jy moet my nie alleen laat voel nie, met die woord want. Byvoorbeeld, ek wil hê jy moet my nie alleen laat voel nie, ma, want. Moenie ophou skryf nie, laat dit vloei. Skryf is so 2 of 3 bladsye aan. En weet jy wat die amazing ding is wat gebeur is? Jy begin as jou karakter te skryf wat jy dink, maar dit vloei oor in hoe jy ook voel. En as jy aan die einde van jou dagboek inskrywing kom en jy is klaar geskryf, eindig dit af met 'n finale behoefte. Wat ek bedoel daarby is, die finale behoefte kan wees, as jy dit nie gaan regkry ma, om my nie meer alleen te laat voel nie, gaan ek vir ewig alleen voel. Gaan dit die einde wees van ons verhouding? Gaan ons verder en verder van mekaar afdryf? Hoekom ek sê finale behoefte, want dit help jou om te besef hoe jy en die karakter sal voel as jy dit nie kry nie, en dis finaal. So emosionele dagboek help. En dan 12, let it go. Laat dit gaan. Vertrou al hierdie 12 stappe wat jy aangewerk het, die navorsing wat jy ingesit het, en hierdie blou plan gebruik het, en let it go, let it go, let it go. Hierdie is om vir jou 'n volronde karakter te skep, hierdie blokke gebou. Nou moet jy dit vertrou. Weereens dan vra mense my, "Kies, maar moet ek nou al die goeders onthou as ek in die sien is?" Jy sal agterkom met al die repetisie en al die navorsing wat jy ingesit het, dit binne jou gaan lê. Nou kan jy net fokus op die woorde en jou objectives, wat jy wil hê in die sien. Al die struikelblokke, al die inner monoloog, al die substitution, al die props, jy het dit al geoefen, want jy het dit in jou karakter Bybel geskryf en jy het dit geoefen. So lees jou teks meer as een keer, elke aand voor jy gaan slaap, voor repetisie, gaan deur jou teks en die keuses wat jy neergeskryf het, gaan die volgende dag terug op die repetisie en probeer dit met jou mede-akteurs of jou regisseur of met jouself met jou recording vir die monoloog. Reflekteer oor wat se keuses gewerk het of nie gewerk het nie, gaan weer terug, graaf en kyk wat se keuses werk nie, elimineer dit en dink aan nuwe keuses, gaan weer terug na repetisie toe. Stop as jy voel die keuses werk nie en probeer 'n nuwe een. Gaan weer huis toe na repetisie en gaan, okay, dit het gewerk, nou voel ek lekker, dit het gewerk, die keuses werk wat ek gemaak het, en dan maak dit vas. Repeteer oor en oor en oor, tot jy in jou span gemaklik voel, sodat jy altyd weet, jy is besig om jou overall objective te respekteer, dit eerlik te maak, jy gaan agter jou sien objective aan, gee nie om hoe moeilik dit is en jy wil dit wen, daar struikelblokke wat op jou pad is. As jy wil jou substitution vervanging, is die mees interessante keuse wat jy maak en geanker aan eerlikheid en daarom jou te help. Jou inner objects is altyd emosioneel gekonnekteer en geanker. Jou beats en aksies is effektief. Jy gebruik jou moment before oomblik vooraf om jou in daai wêreld in te kry. Jy gebruik 'n plek, 'n vierde muur om jou wêreld in te keer. Jy doen goed of gebruik props of rekwisiete wat sin maak tot jou karakter se sien objective. Jy gebruik jou inner monoloog, jy gebruik vorige omstandighede wat gestaaf is in eerlikheid van jou karakter, en elke repetisie, voorbereiding, recording van jou monoloog, help jou met genoeg fondasie, sodat jy nie kan laat gaan, en dat tot spanne plek speel en jou karakter vertrou nie kan wees. So jy wees oop om te leer, om te ontdek, wat risiko's, maak interessante keuses, wees 'n spanspeler en oefen, jy got this, weet jy wat, op die einde geniet dit net. Dit voel miskien nou so oorweldigend, al hierdie inligting wat ek jou gee. Maar as jy eers gaan sit met hierdie alles, en jy gaan na jou teks, en jy probeer dit alles neerskryf en doen, ek beloof julle gaan sien, julle gaan lekker kan skaaf en groei. Sjoe, ek het nou baie gepraat. Dankie JJ, oor na jou. Dankie Cintaine. Ja, ek wil aansluit by vir die ouens te sê, ouens, hierdie is 'n journey, dit is 'n reis.
Hier's 12 stappe wat vir jou gegee is om jou journey lekker te maak, sodat jy by daai punt ook kan kom om dit te gaan geniet. Ek weet, as mense hierdie goed sien, omdat dit dalk nie is vir jou en jy dalk nog nie al hierdie raad gekry nie, maar vat hierdie notas en goed en werk daardeur rustig en probeer dit. Gaan met elke keer wanneer jy jou teks lees ensovoorts. En ek dink dit is hoe jy basies op die einde van die dag jou craft basies gaan werklik vind en dit regtig gaan geniet op die einde van die dag. En dis wat my so lekker is van hierdie webinare, want 'n mens kry die geleentheid om te hoor hoe die ander ouens wat dit maak en waarna ons opkyk, hoe hulle dit reg kry. Dit is wat Cintaine vandag met julle kom deel het. So as jy wil weet hoe gaan na daai 12 stappe toe, inkorporeer dit in jou journey in. Moenie dink dit gaan net so gebeur nie. Dis harde werk, maar as jy dit onder die knie het, is dit lekker werk. En dan gaan jy nie kan wag vir die volgende rol of die volgende audisie waarvoor jy wil gaan, of die volgende monoloog is om in daai karakter te gaan inklim en dan hierdie 12 stappe daar te gaan inwerk. So baie dankie Cintaine, hierdie was verskriklik lekker en ek weet almal het eintlik nou aan die einde van hierdie voorlegging opgestaan en hande geklap. Jy kan hulle nie sien nie, maar ek weet dit het gebeur, maar baie dankie. Dankie julle. Daar is ons beweeg nou oor na die Q&A toe. Sien jy het al 'n vraagie ingekom, so asseblief laat die vraag aangaan. Ons het nog lekker tyd om hier aan te spandeer. So as 'n vraag is, tik dit vir ons in die Q&A boks aan die onderkant van jou skerm en dan sal ons dit so hanteer. Cintaine, die eerste vraag het hier ingekom van Danielle Evans en sy vra: sal jy voorstel dat jy die 4de muur breek as jou teks dit toelaat? Natuurlik. Hierdie 12 stappe, byvoorbeeld die 4de muur, the fourth wall, is net daar om jou te help as jy nie weet wat by dit is nie. As jy weet, jou teks laat jou nie toe om die 4de muur te breek nie. Natuurlik, ek moes dit ook genoem het, maar die stappe is vir jou om dit net in te kleer as jy nie weet hoe om 'n 4de muur te skep nie. Maar as jy as akteur, as aktrise weet, jou 4de muur laat jou toe om dit te breek en jy kan dit oopmaak, then great. Again, jy maak die keuse as akteur wat die beste vir jou karakter gaan werk. En natuurlik, jy moet weet wat in jou kop aangaan en die logika en om jou argument sterker weer te laat bring. So ja, doen dit. Dankie, dan is toch stil hierso op die vraag. Ons wag nog so 'n bietjie Cintaine. Wat ek sien na die kommentaar, as die ouens ook maar 'n bietjie stil vandag gewees. Kobus, wat sê jy daarvan hierdie of Ilse, ek sien die wind waai ook daar vir julle weg in George, ek is in PE en hierso waar die wind ook verskriklik. Kom as julle so stil, het julle niks vra vir Cintaine of is ons besig om te draai daar, so ons wag vir julle vrae. Terwyl ons wag, sal ons ons 'n bietjie aanlyn hou. Ek sal selfs 'n bietjie musiek ook vir julle speel as dit moet. Maar ja, dankie dat julle almal inskakel. Ons gaan ook dan vandag later 1 uur inskakel vir Wilhelm van 'n Waalse webinaar. En wat lekker is, al die webinare is heeltemal verskillend. Jy moet nie dink dat dit enigstens ooreensim nie. Die verskillende mense wat aan die paneel het ook vooraf met mekaar gekommunikeer om seker te maak dat die webinare nie by mekaar dat dit herhaal. So as jy nog nie bespreek is met Wilhelm se sessie vanmiddag nie, stuur maar net vir my e-pos jj@atkv.org.za. Ons kan later die betaling uitsorteer, nie bekommer nie. Stuur dit vir my sodat ek vir die link kan stuur vir Wilhelm wat dan 1 uur met ons is. Hy gaan ook 'n bietjie van sy wyshede en sy wenke deel en nogals interessant oor wat hy gewens het, hy het geweet toe. So dit gaan nogals interessant wees. Cintaine het nog niks vrae ingekom nie. Job well done, hoor. Jy het hierdie mense stom gepraat. Hulle sê so, dit was 'n wonderlike en omvattende sessie en hulle sien uit na die notas en ek stem 100% saam. Dit was so omvattend. Ek kan nie dink amper dat iemand 'n vraag het nie, maar toe ek dit nou net sê, toe kom maar 'n vraag in. Cintaine, anoniem vraag. Hoe skep jy onderskeid tussen jou karakterlewe en jou eie lewe?
Soos, is dit maar experience wat help, maar ek sukkel partykeer om my karakter op die verhoog te los. Ja. Ek moet vir jou sê, ekskuus, wat is die persoon se naam? Anoniem. Annelien, ek moet vir jou sê dat ek het nogals nou die dag met iemand daar gepraat op universiteit. Kyk, ek het my 3 jaar BA gedoen en gaan doen ek my honeurs. En nie een keer in daai module is daar vir my geleer hoe om veilig uit 'n karakter uit te klim of in te klim nie. En ek dink dit is iets wat jy regtig moet leer doen en jy moet dit vir jouself leer sonder baie vroeg. So dit is my amazing dat jy dit adresseer en dat jy daaraan dink. So en ek weet dit is nou veral nou met die stappe wat ek verduidelik het, dat ek heeltyd praat oor verpersoonliking en personalizing, which is really important. En soos wat jy sê, soos wat jy op die verhoog klim, is jy daar en jy's in dit. Maar wat ek persoonlik doen, en onthou, elke akteur se proses is heeltemal anders. Daar kan 'n akteur na hierdie 12 stappe gaan dit werk nie vir my nie. Jy kan daarna kyk en jy kan op die verhoog klim en weer afklim in veiligheid sonder om enigiets te doen, kan jy veilig uit die karakter uitklim. So dit gaan verander van akteur tot akteur en jy moet vind wat vir jou werk. Wat ek doen persoonlik, as ek in 'n moeilike rol speel, dit kan sommer net enige rol wees en ek sukkel om uit dit uit te klim. Ek praat van nadat ek het van die verhoog afgeklim het, 'n dag na die stel, as ek klaar gemaak het met 'n film, as ek klaar gemaak het met 'n monoloog, ek skep 'n mantra vir myself. So, as dit byvoorbeeld Katrin was, wat stom was, wat ek in moed gespeel het, sy is ongelooflik deur baie geweld, sy is mishandel, sy is deur oorlog, tot verskriklike goed met daai karakter gebeur, en dit is een karakter wat verskriklik by my gebly, dieselfde met Marsha. Ek skep vir my 'n mantra en ek sê, en jy moet dit neerskryf, soos met daai emotional diary wat ek nou net gesê het, jy moet dit neerskryf en jy moet weet wat jy vir jouself sê na die tyd. My naam is Cintaine, ek is nie Katrin nie, ek is nie in die oorlog nie, dit het nie met my gebeur nie, dit het nie met my gebeur nie. Wat het ek in die lewe? Ek is Cintaine, ek het 'n man, ek het 'n kat, ek het ouers, ek is gelukkig, ek gaan na die performance, gaan ek vanaand by 'n vriendin eet. It's kind of a mantra just to get you out of it. En dit is my belangrik, of jy moet musiek vind, ek luister partykeer 'n liedjie, of ek dans partykeer, ek sit lekker musiek op my ore en ek dans dit los. So you need to find what works for you, but it is really important that you know how to get out of a character safely. Dankie Cintaine, ja, is my debuutstuk, hier so baie dankie Cintaine, dit is baie leersaam en inspirerend. Ek dink ek sê 100% saam daar. En dan vra Annemie Wienand, sy vra Cintaine, hoe kry jy dit reg om te huil dat die trane loop? Ek probeer myself plaas in die posisie van die karakter, maar ek kry dit nie altyd reg om altyd te huil nie. Ek weet ons kry nog as hierdie op die tienertoneel verhoog mos ook maar baie, weet die ouens wat probeer vroeg en darms ryg om by daai emosie uit te kom. Het jy dalk raad hierso vir Annemie? Ja, Annemie, weet jy wat vir my interessant is as persoon, Cintaine, of ek nou 'n movie kyk of 'n reeks kyk of 'n jy weet 'n teaterstuk en ook vir my spel, dis interessanter gewoonlik as die karakter die trane terughou. En wanneer die trane stort, is dit 'n verdiende trane stort, want dit kom uit 'n plek uit. En wat ek bedoel met trane terughou is, dink gou, ek wat nou net gepraat het oor die karakter, jy wil jou sien objective wen. Ek wil hê hy moet lief wees vir my. So ek gaan my trane terughou. En wanneer jy moet kyk na die situasie. En die trane kom nie net vir my. Ek weet Cintaine switch on, huil nie. Baie mense kan dit doen. Maar as dit nie uit 'n plek uitkom wat gravitas het en welverdiend is nie, is dit maar net trane. Want dan kan enige iemand tiger balm onder hulle oë smeer of voor 'n bak eie staan. En dis hoekom ek praat van hierdie 12 stappe. As jy presies weet wat in jou sien is, en hoekom jy dit doen en hoekom jy dit sê, en jy kyk na jou journey van jou karakter, kan die trane kom of dit kan teruggehou word. Daar's verskillende vlakke van emosie en miskien is jou karakter ook nie 'n karakter wat huil nie. So jy moet kyk na die situasie, jy moet kyk na die karakter en dit maak jou nie 'n slegte akteur as jy nie kan huil nie. So Susan Beyers,
wat die ma speel in fynskrift, dis van julle wat fynskrift kyk, sy sê sy kan nie huil nie. Sy kan al julle lewe nog nie huil nie. Maak dit haar sleg akteur? Nee, want ek hoef net na 'n performance te kyk. Jy is gehoorlik moet voel wat jy moet voel, wat die karakter deur hulle oë speel wat hulle doen. Ek hoop dit maak sin. Ek lag net as jy praat van die goed onder die oë smeer, toe ek rugby gespeel het by Maties, het my afrigter gesê ek moet wiks in die binnekant van my oor sit. En as ek die eerste skram, dan moet ek uithaal en my opponent se oog smeer. Dan hy dan dink ek, dan weet ons nie, was dit 'n goeie skram of was dit die wiks wat daai man laat huil het nie. Maar daar's baie maniere. Baie dankie vir daai laaste Cintaine. Nog van anoniem vra, om te laat gaan is nie altyd so maklik nie. Dis nou by die let go gedeelte. Wat se voorstel het jy om heeltemal te kan ontspan en te vergeet van al die ander dinge wat in 'n mens se eie kop aangaan? Kom dit maar met harde werk dat jy op 'n punt kom wat jy kan laat gaan. Wat sou jy sê, Cintaine? Ja, dit is nie net so maklik om te laat gaan nie, nê? Ek het frozen gesing en gegaan, maar hoekom ek sê my grootste reël is altyd geen nie om of ek sê nou maar ek het min 'n klein tydperk om voor te berei, en dis baie wat gebeur as ons skiet, ons kry die teks dan skiet ons oor 'n week en dan sit ek. Ja, ek maak my boekies en ek wil, maar voordat ek op stel klim is ek soos okay, ek weet al hierdie goeders en ek moet myself vertrou en ek weet wie die karakter is, dat ek voel gestres. So en dan sal kere wat ek gaan, Cintaine, you know the character, just be in the moment, en dis hoekom hierdie 12 stappe jou ook so help, maar wat baie belangrik is, wat baie akteurs moet weet, en ek weet ons sê dit oor en oor by tienertoneel, but it is really true, jy moet 'n uur vir jouself uitsit, of 'n uur en 'n half, waar jy begin deur jou stem op te warm, dat hierdie tool wat jy gebruik so gemaklik en warm en opgewarm is, en of jy yoga doen, en of jy strekoefeninge doen, of jy asemhalinge doen, jy kan op YouTube gaan en kyk na breathing exercises, because it calms you down, it focuses you, daar's yoga exercises, wat jy hoef nie as 'n youtjie te wees nie, dis net 5 minute of 10 minute, om jou net in jou liggaam te kry, because if you think about it guys, hierdie wessel van my is my tool om te kan act. So baie keer wat ek doen is, as ek regtig onseker voel, dan vat ek 'n uur of 'n uur en 'n half vir myself en probeer in die zone kom. En jy moet ook vir jouself sê, ek het net hierdie 20 minute om hierdie monoloog te doen. Ek het net hierdie uur wat ek nou op die verhoog gaan stel. Ek het net hierdie 5 minute om hierdie sien in die kern te kry. So dit help nie, ek stres myself op nie. So jy moet vir jouself vind wat jouself gaan kalmeer, maar jy moet ook vir jouself sê, hier is die laaste 20, dit storm hier so in die Kaap nou. Jy moet vir jouself daai 20 minute weet, ek gaan alles gee vir hierdie monoloog. Ek gaan alles gee. Ek sê altyd as ek op 'n verhoog klim, hierdie gaan my laaste performance wees en die wêreld gaan eindig na hierdie uur. So ek gaan my alles gee. Help jy stres draai geen. Kom met oefening julle, repeteer. Daar is nie iets soos te veel repetisie nie. So en so vind jy ook jou eie proses. En so vind jy ook jou eie stem en wat werk vir jou, maar die enigste manier hoe jy gaan uitwerk wat werk vir jou is deur dit te probeer en repetisie, en jy moet dit self uitvind. Jy kan na my luister, jy kan YouTube video's, dis great dat jy, en dis great hoekom mense die webinaars kyk, want jy kom agter, dit kan vir my werk, dit gaan nie werk nie. So you find it out for yourself. Dankie Cintaine. Kobus vra, Cintaine, dankie, jou webinar is baie volledig en het baie van my vrae beantwoord. Ek wil net weet, as jy 'n karakter speel wat nie jy is nie, soos byvoorbeeld 'n gay karakter, hoe speel mense dit om nie offensive te wees vir daardie gemeenskap? Byvoorbeeld 'n watse karakter? 'n gay karakter. En dan wat te doen? Skus, sorry. Die persoon, die akteur is nie gay nie, maar hy moet 'n gay karakter speel. Hoe doen hy dit om offensive te wees vir die gay community of die gay gemeenskap? Ja, hoe speel mense karakter so eg
Hoe speel mens 'n transgender rol? Hoe speel ek 'n persoon wat 'n slagoffer was van mishandeling? Of hoe speel ek 'n burnt victim? Of hoe speel ek 'n skizofreen of 'n persoon met 'n mental illness and I've never been through it before? And you want to play the character with respect, jy weet, want daar's baie mense wat in die gehoor sit, Kobus, soos wat jy sê, wat dalk iemand ken of dalk al deur dit is, en jy wil dit met respek hanteer, en die enigste manier, en dis hoekom ek ook altyd sê, jy weet, ons as akteurs het 'n baie groot, nie net akteurs nie, as regisseur, as skrywer, as storievertellers, het so 'n groot verantwoordelikheid, because we are playing, and we are writing, and we are creating real people. Ons is 'n spiel-first society, ons is 'n weerspieëling van jouself, so ek verstaan van waar ek kom. Dit is hoekom jy 'n groot verantwoordelikheid het om jou navorsing en navorsing en navorsing te doen. As jy met 'n persoon sit, wat byvoorbeeld 'n gay karakter moet speel, homoseksueel, of 'n persoon wat 'n slagoffer is van enige aaklige ding, moet jy, en ek praat maar nou met jou as regisseur of skrywer, is dit dat jy seker moet maak om 'n veiligheidsnet vir jou persoon te vorm deur te gaan kyk na artikels, wat gaan in die siege aan van die persoon. Jy weet, jy kan gaan kyk, ons het nie meer 'n verskoning om te sê, ag, nou, ons het eintlik veel navorsing nie. Ons het 'n groot plek vir navorsing, ons het reekse. Jy doen jou navorsing om in die siege in te klim, en weer eens, as jy hierdie 12 stappe doen, ek hamer nou daarop, maar soos julle kon sien, kan mens regtig agterkom, jy figure uit wat die siege is van die persoon, en wat in hulle brein ingaan en gedagtes, en dan kan jy dit net eerlik speel. En jy moet die woorde met respek hanteer, en weer eens, jy kan nie jou karakter veroordeel nie. Ek weet hierdie gaan nou verskriklik sê, maar as ek 'n moordenaar moet speel, ek kan nie gaan, ek kan nie vir Sanet speel wat 'n moordenaar is, en ek gaan nie iemand doodmaak nie. But you need to get into the head of that person and realize why they are doing, where are they hurt, why, jy moet regtig, soos 'n persoon gaan met 'n vergrootglas en 'n speurder, en dis hoekom jy 'n boekie moet hê met alles van daai karakter se geskiedenis, wat vooraf al gebeur het, wat sy vrese is. You make that person real. It's not only just 'n persoon in ons hou konsert nie, it is a full-bodied, fully-fleshed person. En dan so, dis die beste wat jy kan doen. En die res moet jy maar oorgee aan wat die gehoor dink. Op die einde van die dag, jy gaan nie weet wat die gehoor dink nie. Die gehoor gaan self daar in die auditorium sit of voor hulle TV en besluit wat hulle gaan dink van die karakter. Jy moet net die karakter se eerlikheid speel deur die gegeewe inligting wat vir jou gegee is. Ek hoop dit maak sin, Kobus. Ja, absoluut. Lekker. Ek dink die beginpunt bly harde werk. Ek dink die ouens dink is 'n teks en is memoriseer woorde en wag vir die director se cue of sy instruksie op die einde van die dag. En dit is wanneer mense by daai ongeloofwaardige spel aankom. Ek dink as die ouens gaan bietjie inklim na die 12 stappe vir 'n begin, jy weet, sal hy navorsing en ervaring en gemaklikheid kom op die einde van die dag om geloofwaardig groot te maak. Cintaine, vreeslik dankie vir jou tyd en jou moeite. As wat jy hier ingesit, ons waardeer dit vreeslik baie. Julle is welkom om nog vir so 5 minute vrae te tik op die Q&A. Ek sal musiek aansit en so meer, maar Cintaine, en dan sal ek vir jou stuur as nog enige vrae is om te beantwoord. Maar baie dankie vir jou tyd. Groete by die huis, bly veilig, en vir almal wat in die baie dankie. En as jy nog vanmiddag wil hê om se seks wil bybring, stuur dit gou vir my 'n e-mail. En ek wil net 'n laaste ding sê. Baie dankie vir julle wat inskakel en net nuuskierig is, want net die feit dat van julle webinars kyk of ewen net op YouTube gaan en net uitvind oor die craft of die skill is this is a step in the right direction. Weerens ons as storievertellers het so groot verantwoordelikheid. So dankie vir die tyd. En mense moet ook net onthou deur al die tegniese woorde en prosesse, you have to have fun. Ons moet dit geniet. Dis hoekom ons doen wat ons doen. So van die tieners wat hierop is, vir tienertoneelkompetisie of die mense wat betrokke is, ek sien uit om julle werk te kry en te sien en ons, jy weet net te sien wat julle na vore toe gaan bring en moenie te veel druk op julleself sit nie. Ons is al deur soveel druk en spanning hierdie afgelope tyd. Do it for the love of it and storytelling en om mense se waarhede en stories te bring. En die res wat hierso is,
Skaap, groei, vat risiko's, leer, werk hard en geniet dit. Dankie Cintaine, mooi bly. Bye julle, bye.